Hier is die tweede opsomming vir wiskunde graad 6 kwartaal 1 en die onderwerp wat ons nou gaan kyk is uitgebreide notasie. Ons gaan weer eens eers kyk na die teorie en as ons by voorbeelde kom, stop eers die video en kyk of jy self die som kan doen voordat ons na die antwoorde kyk. So hierbo by punt 1, normale uitgebreide notasie. Uitgebreide notasie beteken jy skryf 'n getal volgens sy plekwaardes uit. Met ander woorde, jy breek die getal op in duisende, honderde, tiene en ene en ook tiendes, honderdstes by desimales. Kom ons kyk na voorbeeld 1. So stop gou eers die video en probeer eers self. Reg, so voorbeeld 1 is 'n heel getal, maar ons sien geen kommas nie. Die getal is 4582 en hier is sy antwoord vir uitgebreide notasie. Hierso verteenwoordig die 4 4000, die 5 500, die 8 is 80 en die 2 is 2. So ons het 4000 plus 500 plus 18 plus 2 ene. Dan kyk ons na voorbeeld 2. Ons sien hy het 'n komma, met ander woorde dis met 'n desimaal. So 23,47. As ons kyk na sy uitgebreide notasie, het ons 20 plus 3 plus 0,4 plus 0,07. Maar ons weet die 2 verteenwoordig 20, die 3 verteenwoordig 3 ene, en dan as ons na die komma kyk, hierdie 4 verteenwoordig 4 tiendes, en dan die 7 verteenwoordig 7 oor 100 of 7 honderdstes. Volgende kyk ons na eksponensiële vorm van uitgebreide notasie. Dit beteken jy skryf 'n getal in uitgebreide notasie, maar gebruik magte van 10, dan word die eksponente, om die plekwaarde te wys. En dit is baie belangrik om te weet dat mens tel die aantal nulle en dit sal jou mag bo die 10 wees dan. Met ander woorde, 1000 het 3 nulle, so die mag by die 10 gaan wees 3. 100 het 2 nulle, met ander woorde die mag by die 10 gaan wees 2. En mens gebruik hierdie onthoublokkie net om te weet watter magte wanneer om te gebruik. Dit is net baie belangrik om te weet, 10 tot die mag 0 is gelyk met 1 en 1 maal 1 gee vir jou 1. So kom ons kyk na voorbeeld 1, getal 4582. So stop eers die video en probeer self. Reg, so as ons kyk na 4582 is uitgebreide notasie in eksponensiële vorm. Hier is ons die antwoord. So vir gewone uitgebreide notasie is dit 4000 plus 500 plus 80 plus 2. En dan as ons nou kyk, hier sien ons is 3 nulle, so ons geweet is 10 tot die mag 3, so is 2 nulle, so is 10 tot die mag 2, en hier is 1 0, so is 10 tot die mag 1. En dan vir die ene gaan ons gebruik 10 tot die mag 0. So eksponensiële vorm, so 4000 is hierdie 500, 2 nulle, so is 10 tot die mag 2, en dan 8 maal 10 tot die mag 1, plus 2 maal 10 tot die mag 0. Want daai is eintlik gelyk aan 2 maal 1. Die volgende voorbeeld, voorbeeld 2, die getalwaarde is 27.894.156. So as ons kyk na sy eksponensiële vorm van uitgebreide notasie, of eers gaan ons kyk na sy gewone uitgebreide notasie. So ons sien ons het 20 miljoen plus 7 miljoen plus 800.000 plus 90.000 plus 4.000 plus 100 plus 50 plus 6. En dan as ons onthou om die nulle te tel, onthou net hierdie is 20 miljoen. So ons tel sy aantal nulle agter die 20, so sien ons 1, 2, 3, 4, 5, 6. So dit gaan wees 10 tot die mag 6. Met ander woorde 20 maal 10 tot die mag 6 gaan vir ons 20 miljoen gee. En dan gaan ons net aan om elke keer die nulle te tel en dan gaan ons antwoord vir eksponensiële uitgebreide notasie as volg lyk. Dan net op die einde vir die ene, is baie belangrik, moenie jou 10 tot die mag 0 vergeet nie, en 10 tot die mag 0 is gelyk aan 1.